Die energie loop hoog hier op Kragdag en die manne van Bravo Scan is definitief nie 'n uitsondering nie. Ons kuier so lekker hierso. Koos Coetzee, baie dankie vir julle tyd. Waardeer. Nou sê. En ons gaan nou 'n bietjie hoor Bravo Scan. Wat is julle en wat bied julle aan? Bravo Scan is die Approved Inspection Authority. Ons is 'n verlengstuk van die Departement van Arbeid se arm wat maak dat ons sekere regte, verpligtinge het ten opsigte van alle elektriese installasies wat in die land sou plaasvind. Met die beteken dit dat solar installasies, wat die hele ding van vandag en Kragdag is, het ons 'n groot probleem ondervind dat die oorgrootste meerderheid van solar installers is nie geregistreer by die Departement van Arbeid as elektriese kontrakteurs. Hulle kry 'n derde party in om 'n COC te skryf. Dit beteken in eerste plek die huiseienaar se COC is invalid. So jy sit daar met 'n groot risiko. Jy weet nie, die installer wat jy het is nie geregistreer nie. Hy het 10 teen 1 nie die kennis nie. Op die foto's wat ons van wys, kan jy sien van die deviasies wat ons kry as ons 'n inspeksie doen vir julle. En ek neem aan dit het ook implikasies vir versekerings en so aan. 'n Versekering sal nie uitbetaal as Jou versekering gaan nie uitbetaal nie. Kom ons begin daar. Jou versekering gaan nie uitbetaal nie. Sou daar 'n insident plaasvind dat daar 'n noodlottige skok, ja, iemand wat oorlede is, ja. Wat beteken is dan word die huiseienaar aanspreeklik. So hy word krimineel aanspreeklik die oomblik wat so 'n ding plaasvind. Sjoe. Ja. En alle onus berus dan by die huiseienaar om te bewys dat die sertifikaat, die geel papiertjie wat hy gekry het, valid is. En dis waar julle inkom. Dis waar julle kan help. Ons probeer daai ding keer voordat dit daar kom. Ons probeer keer dat daar noodlottige goed inkom. Noodlottig is nie mooi nie. Natuurlik. Ja, niemand van ons. En huise wat brand. Dit is alles 'n insident wat verhoed kon word as die reëls van die spel gespeel word. Wat ons ondervinding is dat die oorgrootste meerderheid kontrakteurs wat die solar installations doen, omdat hulle nie weet van beter nie, plaas hulle die huiseienaar onder risiko. Ons werk is om seker te maak dat die huiseienaar veilig is, dat sy kinders veilig is. Dis die basiese goed hoekom ons bestaan. Ja. En ek dink dis iets wat baie mense nie in ag neem nie. Almal is nou hierso om onafhanklik te word van instansies wat nie werk nie, Eskom en so aan. Ons is nou al moeg daarvoor. En dan is hulle so haastig om dinge in plek te kry dat hulle nie eers noodwendig dink aan hierdie nie. So Bravo Scan, wat bied julle? Kan doen julle installasies of kom kyk julle net na sisteme wat klaar geïnstalleer is? Omdat ons 'n verlengstuk is van die Departement van Arbeid se arm, beteken dit ons word wetlik verbied om enige konstruksiewerk te doen. So dit maak ons totaal onpartydig. Ons verslae is prima facie evidence in enige hof. Sou daar 'n insident plaasvind of as daar 'n hiccup is, soos hierdie ouens wat goedjies wat ons hier vir julle wys. Wat dan beteken is ons vra die kontrakteur om die installasie te kom regmaak tot op spesifikasie. Maar dit is ook op sy koste, nie tot koste van die kliënt. Dit is iets baie interessant. So as ek nou die fout gemaak het om iemand te kry om my sonpanele te installeer en dit was, ja, hulle het nou baie slegte Droog werk gemaak. Droog gemaak is 'n goeie beskrywing. En ek kry Bravo Scan en dan is dit nie dis nie iets wat ek moet hoef onder die mat in te vee nie, want dit is nie my koste Nee. of my risiko nie. Die kontrakteur moet kom regmaak. Die kontrakteur sal kom regmaak. As hy dit nie doen nie, dan word hy aangespreek deur die Departement van Arbeid wat vir hom nie net 'n boete nie, maar ook 'n kriminele klag kan kry en gevangenisstraf. So ernstig is die goed. So ons moet seker maak dat die installasie wat gedoen word ten alle tye veilig is. Dis alwaaroor dit gaan. En jou kontrakteurs, party van hulle is bietjie stout. Kom ons is eerlik daarmee. Hulle is party van hulle is bietjie stout, hulle speel nie in die reëls nie. En daar's ons regsafdeling gee ook advies daaraan. Ons sal jou, as jy moet na die regskant toe gaan, sal ons regsafdeling jou in die regte rigting stuur en ook help om die regte ouens in die hande te kry sodat jy kan of die eienaar kan seker maak op die einde van die dag dat hy voldoen aan die wet. Ja. Nou, so enige huiseienaar of miskien groter industriële komponente of wat ook al, as hulle nou nuwe kraginstallasie gehad het en hulle is nie seker van of hulle nou binne die wet val of nie, dan moet hulle regtig met julle kom gesels, bietjie raad kry dat julle die hele situasie kan assesseer en dan kyk waar kan julle inspring om te help en so aan. As Bravoscan probeer ons voor die insident kom. Baie van ons werk nou het die insident klaar plaasgevind. Die koel is deur die kerk en ons moet nou die goed bymekaar hou. Ons probeer ten alle tye om voor dit te kom. Ons probeer met die beplanningsfase, met die boufase, wil ons deel vorm van dit sodat ons vir julle kan adviseer om dit binne in die reëls te bou. En as ons dit kan regkry, dan maak ons 'n groot impak in die elektriese bedryf wat tans in chaos is. Verseker. En ek dink nou selfs vir kontrakteurs, as hulle vir hulle kliënte nog bietjie tevredenheid en versekerdheid wil gee, dan kan hulle ook met julle kontak en bied julle akkreditasies van maatskappye aan, kontrakteurs aan. Omdat ons nie gebonde mag wees aan 'n kontrakteur. Ek mag nie iemand voorstel om onpartydigheid en bo alle twyfel te hou. Net so een stapie terug. Omdat ons volgens die elektriese installasieregulasies 'n Approved Inspection Authority, dis die woord AIA vandaan kom, wat ons maak dat as die Approved Inspection Authority word ons verbied om enige konstruksiewerk te doen. Maar ons kan mense adviseer. Ons is 'n verlengstuk van die departement se arm. Ons is tans die enigste inspection authority in die hele land. So ons het kantore, ons is nou besig om 'n kantoor in Natal oop te maak. Ons is kyk om een oop te maak in die Noord-Kaap. Ons is in Limpopo, Gauteng, Suid-Gauteng, Vrystaat en die Kaap. So waar ook al hier installasies is, hulle Ons kan julle diens. Maar op die einde van die dag, nee, probeer ons dat elke kontrakteur wat ons kan kry, ons sal verkies as die huiseienaar ons kry, sodat ons kan seker maak dat die installasie wat die kontrakteur gedoen het, want nou tree ons op namens die huiseienaar en nie namens die kontrakteur nie. So dan kan ons seker maak hy doen sy werk reg. Laat ons nie daai impartiality klousule breek, laat ons nie daai favoritism en nepotism en al daai snaakse woorde oortree nie. So dit is makliker om as die huiseienaar ons kry of die kontrak, die gebou. Ons het installasies wat ons doen van 'n gewone 3 kW installasie wat ons inspeksies doen, gewone huise regdeur al die pad tot groot produksieaanlegte. Van ons het ander kliënte wat ons doen is in die groot petrochemiese nywerhede. So ons werk megawatts in. Nie net in krag nie, petrochemies, die groot manne is deel van wat ons doen. Ons maak seker dat die land veilig is. Ons doel is dat elke mens veilig vanaand huis toe gaan. Ja, en daai rustigheid kan slaap dat die elektriese werk is tot op standaard gedoen. Uitstekend. Nou wil ek gou vra vir die mense, as hulle julle by Kragdag kom besoek, watse promosies en spesiale aanbiedings is daar? Ons gaan môre en Saterdag 10:00, 12:00 en 3:00 'n opleidingssessie aanbied sodat elke huiseienaar, kontrakteur en geboueienaar kan kom kyk wat is certificate of compliance, 'n sertifikaat van nakoming. Wat is die doel daarvan? Hoekom is dit nodig? Wat is die wetlike aanspreeklikheid vir hom en ook vir die kontrakteur? Wat is sy regte en sy voorregte wat hy mag doen? En as jy nou inkom vir daai dag, môre gaan ons 'n bier en 'n koeldrank, dink daar's 'n gin ook by betrokke wat ons vir die ouens wat die klas gaan bywoon, kan hulle sommer net vinnig ietsie kom kry, net om die kele los te maak, dat ons lekker kan gesels. En Saterdag het ons so 'n stukkie vleis wat ons ook hier wil braai, laat ons ook as ons verbykom, dat die ouens daar maar ietsie kry om te eet. Dit word 'n lang dag. Ja, nee, verseker. Nou maar daar hoor julle dit so, as jy 'n huiseienaar is Of iemand wat onlangs 'n installasie gehad het of dink om 'n installasie te kry. Dis eintlik 'n kern ook wat Bravo Scan is, om voortydig te kan optree. Maak seker dat julle môre en Saterdag kom kuier vir die Bravo Scan mense hierso. Hulle het 'n lekker tent in die skaduwee en soos julle nou gehoor het, ietsie cool om jou te verfris en dan kan jy sommer bietjie slimmer word terwyl jy die kursusse bywoon. So, nou ja, baie dankie vir julle tyd. Ons waardeer dit en ons hoop julle het 'n lekker skou verder en ons sien uit om julle by Kragdag te sien. Dankie.